Kom, ek hoor net of die klank reg is, kan almal my hoor? Net enkele sake. U het die afkondigings elektronies ontvang. Ons herinner net aan die almanak bestellings, die 2021 kerk almanak met die dagstukkies. Die bestelling sluit môre, want die finale bestelling met die 20ste by die adminbureau geplaas word. So as u dalk nog 'n almanak wil bestel, moet u dit op die laatste môre doen. Dan onder meelewing, baie sterkte aan broeder Dirk Engelbreg, wat dinsdag 'n oogoperasie ontvang, en ook broeder Waltie van der Walt, wat dinsdag 'n hartomleiding operasie ondergaan. Ons vra u voorbidding ook vir ons broeders se spoedige herstel en dat alles sal goed afloop. Dan is ons ook baie dankbaar saam met broeder Willem Barnard dat sy operasie goed afgeloop het en dat hy al vanoggend weer hier saam met ons is. Ons is baie dankbaar daaroor. Dan wil ons ook baie hartlik welkom sê aan julle is Wonderboompoort, né? Wonderboompoort se belydenis klas. Hoërskool. Hoërskool, dit allei is dit die hoërskool. Ja, ons ken hulle dominee want hy is met een van die dogters van ons gemeente getroud, so hulle is ou kliënte hier by ons. Maar baie welkom aan hulle en die lidmate van Wonderboompoort en dan die hoërskool kinders ook volgend hier. Ons bede is ook dat julle saam met ons hier die Here sal ontmoet en dat ons almal saam sal groei in ons geloof. Dan het ons attestaat ontvang vanaf die gereformeerde kerk Potgietersrus Wes van broeder Ras en suster Santa Smit. Ons wil ook vir hulle baie hartlik welkom in die gemeente sê en ons bede is ook dat julle werklik saam met ons hier sal groei na die Here toe. Baie hartlik welkom in die gemeente. Dan vertrek met attest na Mosselbaai broeder Johan en suster Jeanette van de Merwe. Ons wil vir broeder Johan en suster Jeanette ook baie sterkte sê waar hulle verhuis en ons bede is ook dat dit met hulle daar voorspoedig sal gaan. Dan verjaarsdae hierdie week. Ons wil die volgende broeders en susters baie hartlik gelukwens met hulle verjaarsdae hierdie komende week en ons bid hulle ook die seën van die Here toe op die nuwe lewensjaar. Môre is dit suster Anne Marie Pitter en broeder Waltie van der Walt, Dinsdag broeder Hannes Korf en Johanke Oosthuizen en ook suster Karen van der Wateren, Woensdag suster Kotie Skols en Elmarie Genis, Donderdag suster Petro Meyer, Saterdag susters Karen Smit en Elsie Meyburg. Baie hartlik geluk en baie seën vir die jaar. Kom laat ons voor sy voete aanbid, sy grootste skepingsdaad is dit. En ons is die maaksel van sy hande, hy is ons God en herder. Hy en ons die skape van die wei wat uittrek onder sy beskerming. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid, vrede vir u van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here nou met Psalm 103 vers 1 en 2 en daarna gaan ons saam ons geloof bely. Oh.
Kom ons bely nou ons geloof saam, die enigste ware geloof in die drie enige God. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan, uit die dood opgevaar na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Skrifberuiming 9:3. Skrifberuiming 9:3. Dit is in die ouer boeke, skrifberuiming 70. Ons sing al twee die verse as ons skuldbelydenis, as ons die wet ongehoor het. Kom ons luister nou met die nodige ontzag na die Here se wet en ons speel ons ook self daarin. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae met jou arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Oh.
ons saam bid. O ewige God, allergenadigste Vader, Here, waar ons nou weer gespeel het in U wet, wil ons uit die grond van ons hart voor U verootmoedig. Here, moet ons voor U erken dat as U met ons in die gerig wil gaan, verdien ons niks anders as die ewige dood nie. Here, ons is allemaal deur die erfsonde voor U onrein. In sonde ontvang en gebore, ons is kinders van die toren. Ons het allerhande bose luste wat nog in ons woon, wat teen U en ons naaste stry. Met die daad, met die gedagte, oortree ons elke dag U gebooie. Ons laat dit na wat U ons beveel om te doen. Ons doen dit wat U uitdruklik verbied. Here, ons moet voor U bely dat die sonde meer is as die hare van ons hoof. Ons is 10.000 talente skuldig en ons het niks om te betaal nie. Ons staan met leë hande voor U. Ons is nie waardig om U kinders genoem te word nie. En daarom loof en prys ons U, Here, dat U in die volheid van die tyd die hemele geskeur het en dat die woord vlees geword het, dat Jesus Christus mens geword het. Ja, dat U in U barmhartigheid, in U goedheid, maar ook in U regverdigheid om die sonde te straf, U Seun gestuur het. U Seun wat onder 'n geslote hemel moes sterwe, sodat ons onder 'n oop hemel kan lewe en eenmaal kan sterwe, omdat U aan ons barmhartigheid in Christus bewys. Here, en daarom pleit ons om sonde vergifnis, pleit ons dat U ons in die suiwer fontein van ons Here Jesus Christus se bloed rein sal was, dat ons wie se sonde skarlakenrooi is, dat dit wit sal wees soos sneeu, soos wit wol. Here, bedek tog ons ongeregtighede met die geregtigheid van ons Here Jesus Christus, reken ons sy onskuld toe, dat het ons onskuld word. Reinig ons verstand van die blindheid, ons harte van die hardnekkigheid. Ja, Here, verwyder toch die hart van klip en gee deur die Gees aan ons hart van vlees, dat daar by ons 'n lus en 'n liefde en 'n ywer sal wees om na U wil, na U wet, wat ons nou net aangehoor het, in alle goeie werke te lewe, sodat die wêreld ons goeie werke kan sien en U ons Vader verheerlik. Here, gee dat U woord ook nou met wysheid suiwer, vrymoedig verkondig kan word en berei ons harte toe dat ons hoor, verstaan en dit bewaar. Here, skryf U wet volgens U belofte op die tafel van ons hart en gee ons krag om daarin te wandel tot die roem en eer van U naam. Hoor ons dan so as ons tot U roep. In die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Kom ons lees saam uit die woord van die Here uit 1 Korinte 3 vers
10 tot 23, 1 Korinthe 3 vers 10 tot 23, en dan gaan ons ook stilstaan bij Sondag 24, gedeelte van 32 en 33. Paulus noem op meer as een plek in sy briewe die gelowig is 'n gebou van God. Dat ons is die gebou van God, gebou op Christus, die fundament. En nou van vers 10 tot 23 gaan dit juis oor hierdie bouwerk op die fundament, Jesus Christus. En dit sluit ook baie sterk aan by wat Dominee Willem verlede Sondag gepreek het oor die vyeboom wat net met blare gestaan het en waar daar nie vrugte aan was nie. Die dankbaarheidswerke wat ontbreek het. Ons staan vanoggend in aansluiting daarby nou weer stil by die dankbaarheidswerke. Lees ons van vers 10 af: volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fundament gelê en 'n ander bou daarop, maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur geopenbaar gemaak word. En die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe danig dit is. As iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig, en dit is julle. Laat niemand homself mislei nie. As iemand meen dat hy wys is onder julle in hierdie wêreld, laat hom dwaas word, sodat hy wys kan word. Want die wysheid van hierdie wêreld is dwaasheid by God, want daar is geskrywe, hy wat die wyse mense in hulle listigheid vang, en verder, die Here ken die gedagtes van die wyse mense, dat dit nietig is. Laat niemand dan op mense roem nie, want alles behoort aan julle, of dit Paulus is, of Apollos, of Cephas, of die wêreld, of lewe, of dood, of teenwoordige, of toekomstige dinge, alles behoort aan julle, maar julle behoort aan Christus, en Christus aan God. Ons lees tot sover vers 12 tot 15, ons teksgedeelte, en as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom, wat die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur geopenbaar maak word. En die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe danig dit is. As iemand se werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen. Sondag 24 van die Heidelbergse Katechismus, maar waarom kan ons goeie werke nie die geregtigheid voor God of 'n deel daarvan wees nie? Omdat die geregtigheid wat voor die oordeel van God kan bestaan, heeltemal volmaak moet wees, en in alle opsigte met die wet van God ooreen moet stem, omdat ook ons beste werke in hierdie lewe almal onvolmaak en met sonde besmet is. Verdien ons goeie werke dan niks nie, terwyl God hulle tog in hierdie en in die toekomstige lewe wil beloon? Hierdie beloning word nie uit verdienste nie, maar uit genade gegee. Maar maak hierdie leer nie mense onverskillig en roekeloos nie? Nee, want het is onmoontlik dat een mens wat die ware geloof in Christus ingeplant is, nie vrugte van dankbaarheid sal voortbring nie. Dan ook in Sondag 32, vraag en antwoord 86, waarom moet ons nog goeie werke doen?
terwijl ons toch zonder enige verdienste van ons kant alleen uit genade door Christus uit ons ellende verlos is, omdat Christus ons, nadat hij ons met zijn bloed gekoop het, ook door sy Heilige Geest tot sy ewe beeld vernuwe, sodat ons met ons hele leven bewys dat ons God dankbaar is vir sy weldade en hy door ons geprys word. Verder, sodat ons vir onszelf uit die vruchte van ons geloof zekerheid kan kry en ons door ons Godvreesende leven ons naaste ook vir Christus kan wen. En dan uit Sondag 33 vraag 91 vraag, wat is goeie werke? Slechts die wat uit de ware geloof volgens die wet van God tot sy eer gedoen word en niet die wat op ons goeddinke of op oorgeleverde gebruike van mense gegrond is nie. Broers en susters, die woord en die belydenis leer en verseker ons telkens dat Jesus Christus tot versoening van ons sondes gesterf het en dat ons daarom verlos is as ons deel aan hom het deur die ware geloof wat God ons deur die Gees gee. Die woord en die belydenis bring ons bij die fundament van die kerk, Jesus Christus, ons verlosser en ons zaligmaker. En wat er troos zou dit niet voor ons in nie. Ons ontvang elkeen die versekering, omdat die kerk, en ons is die kerk, ons as lidmate is die kerk, omdat die kerk gebouw is op die fundament, Jesus Christus, wat sy bloed ter versoening van ons sondes gestort het, sal die kerk nooit deur die poorte van die hel oorweldig word nie. Ons verlossing staan stevig, ons as kerk staan stevig op die fundament, Jesus Christus. Maar broer en sister, nou is dit so dat hierdie geweldige troos wat ons ken en wat nie vanoggend vir ons nuus is nie, nie asof ons het nog nooit gehoor het nie. Dit is so dat hierdie geweldige troos ook een gevaar inhou vir ons geloofslewe, of kom ons sê eerder nie die troos hou die gevaar in nie, miskien die oorbekendheid van hierdie troos. Want die gevaar is dat ons in die woord en die belydenis net vaststeek bij die heerlijke beloftes van God in Christus, en dat ons niet ook bij die eise uitkom nie. En dit is vandaag nogal in baie kerke die probleem, dat het gaan daaroor dat mense sê, maar as ek verlos is in Jesus Christus, dan is dit mos nou alles. Hoekom moet ons nou nog die wet lees? Ons is mos verlos in Jesus Christus. Met andere woorden, ons steek vast bij die verlossing, bij die beloftes van God. Die gevaar is dat jy soveel nadruk kan lê op hierdie fundament, net op hierdie fundament, dat ons kan vergeet op hierdie vaste en onwankelbare fundament van Christus en sy bloed, moet ons bou, sê die woord en die belydenis. Jy moet nie maar net self tevrede wees met die vergewing van sonde, dat jy vergeet, maar die woord van God en die belydenis, wat oor die vergifnis deur die bloed van Christus spreek, spreek ook van ons dankbaarheidswerke, waardeur ons bou in ons elkeense lewe aan Godse kerk en aan sy koninkryk. Nou, dit is waarvan die Heilige Gees by monde van Paulus in ons tekstverse praat, die opbouwwerk wat in die kerk gedoen word. En nou praat hy in hierdie opsig nie net van die opbouwwerk deur die besondere dienste, die predikant, ouderling en die jake nie, want as gelowig is, moet ons elkeen besig wees met die opbou van die kerk van Jesus Christus deur sy woord en sy gees. Dis deel
van ons goeie werke, ons dankbaarheidswerke, waartoe ons verlos is, waartoe ons geroep is. Ons as kerk, as lidmate, moet onszelf en mekaar opbou in die geloof, in die dankbaarheid, in die heiligmaking vanuit die woord en deur die gees tot Godse eer. En dit is ook om Sondag 32 vraag en antwoord 86 so duidelik leer, dat Christus ons met sy bloed gekoop het, maar ons ook door sy heilige gees vernuwe het, dat ons met ons hele lewe kan bewys dat ons dankbaar is vir sy weldade. Hierdie twee loop saam, verlos door die bloed van Christus, vernuwe door die heilige gees tot dankbaarheid. En nou gee ons tekst, wat ons saam gelees het, ons tekstgedeelte, maar vooral ons tekstverse, gee nou hier in rangorde die bouwmateriale waarmee gebouw kan word op die fundament, waarmee gebouw kan word in goeie werke, in dankbaarheidswerke. En dan hoor ons, daar word gepraat van goud, silwer, kostbare stene, hout, hooi, stoppels. De broers en sisters, nou sal u merk, dat die volgende bouwstof elke keer minder waard is as die vorige, en dat het vooral al hoe meer brandbaar wordt. Goud en zilver is baie waardevol. Die zuiverste goud en zilver kom juist uit die vuur tevoorschijn waar dit gelouter wordt. Van alle onsuiverhede geskei word. Maar hout, hooi en stoppels is minder waardig. Dit verbrand. Dit verbrand tot as in die vuur. En nou leer die Heilige Gees ons by monde van Paulus, dat elkeen sy werk, sy bouwwerk sal aan die lig kom, want die dag sal het aanwys. Nou lê die klem op elkeen se werk. Met ander woorde, wat doen Paulus, wat doen die Heilige Gees by monde van Paulus? Hy haal ons elkeen uit die gemeente en sit ons apart. Hier is nou nie 'n vermenging nie, hier is nie 'n wegkruip agter iemand anders nie. Paulus sê, elke lidmaat, elkeen van ons, doen sy of haar eie werk in hulle eie geloofsopbou en in die gemeente se opbou en die uitbreiding van die koninkryk, en elkeen se werk sal persoonlik en afsonderlik aan die lig gebring word en deur God beoordeel word. En dit gebeur, sê hy, as die dag dit aanwys, dit gebeur met die oordeelsdag, as die vuur van Godse heiligheid ons elkeen se werk afsonderlik sal beoordeel. Die vuur van Godse heilige oordeel sal uitmaak of ons werk in sy diens, in die opbou van ons geloofslewe, in die opbou van die kerk, in die uitbreiding van die koninkryk, of dit goud is en of dit stoppels is, of dit uit ons self is, na ons eie mening, idees of goedinke, of dit met oorgawe en vreugde goeie werke in sy diens uit dankbaarheid na sy woord en wet was. Want dit is toch wat antwoord 91 van sê, wat is die goeie werke? Dit is nie wat ek dink oulik is nie, dit is nie wat ek dink goed is nie. Dit is wat die wet my leer, die wet waarin ons ons vanoggend gespeel het. Die wet is die riglyn vir ons dankbaarheid. En broer en suster, nou word ons werk dikwels verkeerd nog beoordeel. Mense kan nie uitmaak hoe ons goeie werke is nie. Mense kan nie ons goeie werke regtig beoordeel nie. Die vuur sal dit uitmaak. Solank die vuur van God se heilige oordeel met die oordeelsdag nog nie daar is nie, kan jy makkelijk nog een hoop strooi voorhou as een goudmyn. Met mooi pleisterwerk
kan jy nog slechte boumateriaal probeer verberg. Baie dinge wat na goud lyk, kan stoppels wees. Daar's baie dinge in die kerk wat blink en skitter, maar alles wat blink en skitter, weet ons mos, is nie goud nie. Nou, broeder en sister, nou kan ons makkelijk sê, maar ons het dan nou net in die katechismus dit gehoor, dat ons werke toch alles met sonde bevlek is. Die Bybel leer in Jesaja, my beste werke is soos 'n wegwerplike kleed, dis eintlik nie veel werd nie. En dan moet ons het weer nie uit verband roep nie, ruk nie. Want het gaan hier, as die katechismus dit sê op grond van die woord, as dit praat van die waardeloosheid en onvolkomenheid van ons werke, dan gaan dit daar oor, ek kan nie hierdie werke kom aanbied voor die Here om my saligheid te verdien nie. Dis te onvolmaak, want Sondag 24 vraag en antwoord 62 leer die geregtigheid wat voor God sy strafgerig, sy oordeel kan bestaan, moet heeltemal volmaak wees, in alle opsigte, 100% met die wet ooreenstem. En daar is nou nie een van ons wat kan sê, maar my beste werke is 100% nie. So, dit is hoekom die woord en die belijdenis sê, jy kan nie jou goeie werke, soos wat die Roomse kerk dit wil doen, kom aanbied, om salig te word, om te betaal vir jou sonde, dat dit jou geregtigheid, jou onskuld voor God is nie. Ons saligheid is nie van ons goeie werke afhankelijk nie, dis te waardeloos, dis waarvoor Christus aan die kruis gesterf het. Maar dit gesê, leer die skrif en belijdenis, ons werke is nie totaal en al waardeloos nie. Daarom word ons opgeroep in die katechismus en die woord tot goeie werke, want die belijdenis sê, God beloon dit uit genade. Openbaring 14 vers 13 stel dit baie mooi as dit sê, ons werke gaan nie vooruit hemel toe nie. Met ander woorde, my goeie werke gaan maak nie vir my die poorte van die hemel oop nie. Dit het Christus gedoen. Maar Openbaring 14 vers 13 sê, die gelowige se goeie werke volg met hulle. Jy staan wel met jou verlossing. Ten opsigte van jou verlossing staan jy met leë hande voor God. En kan ons God niks bied nie, maar met ons dankbaarheidswerke, die bouwerke, daarmee staan ons nie eendag met leë hande voor God nie. Net die wat met minderwaardige, waardelose stof bou, nie uit die woord en wet nie, nie uit die verlossing deur die gees nie, hulle sal met leë hande staan. Broeder en suster, God gee uit genade oneindig veel aan ons. Hy gee uit genade alles aan ons, terwille van Christus. Maar omdat hy sy gees vir ons gegee het, verwag hy ook alles van ons. Hy verwag dat ons goeie werke nie hout en stoppels en strooi sal wees nie, want dit wat hy deur sy gees gee is nie minderwaardig nie. Die werke wat ons doen is deur die Heilige Gees, daarom is dit kosbaar vir God. So broeder en suster, as ons werklik opreg dankbaar is vir die verlossing in Jesus Christus, vir alles wat God ons gee, dan sal ons nie met hout en stoppels en strooi bou nie, dan sal ons nie halfhartig bou nie, dan sal ons nie na ons eie mening en goeddinke optree nie, maar dan sal ons uit die verlossing van Jesus Christus leef, deur die lewendmakende werking van die Heilige Gees. Dan sal Christus in die oordeel as ons so lewe, ons lewenswerk aanskou, en dan sal dit selfs eenmal in die hemel bruikbaar wees. Nie verbrand nie, want dis sy eie werk in ons, en hy sal sy eie werk nie verbrand nie. Maar dit wat ons na eie goeddinke doen, dit sal verbrand, want dis nie God se werk nie. Broer en suster, nou sê ons teks, as jou werke so verbrand, kan jy self wel nog op die nuwe aarde kom. Hy sê, jy word nie verbrand nie, maar as jou goeie werke so vrot is, dan word jy eindelijk gered soos deur vuur heen. So jou werk kom nie daar nie, daar gaan eindelijk iets van jou verlore.
En nou weet jy, ons dink gewoonlik daaraan, daar is twee moontlikhede. Jy gaan of hemel toe of jy gaan nie hemel toe nie. Maar nou sê ons tekst, daar is inderdaad ook twee maniere om hemel toe te gaan. Met werke wat volg of sonder werke wat volg. Met standhoudende werke of sonder werke omdat dit tot as verbrand is. Nou kan ons makkelijk sê, as ek maar net hemel toe gaan, as ek maar net behouwe bly, wat maak het dan saak as my werke verbrand? Ja, jy kan nog in die hemel kom, sê ons tekst, maar broeder en sister, dis toch nie waarvoor jy as gelowige verlos is nie. Ons is toch nie deur Jesus Christus verlos net om hemel toe te gaan nie. As iemand een ware gelowige is, dan gaan het nie vir jou daar oor, of ek in die hemel kom nie, dit gaan vir my daar oor, hoe kom ek daar? Want ek moet daar kom tot eer van God en tot sy verheerliking, want dis toch waarvoor hy ons in Christus verlos is. Ons is nie in die eerste plek verlos om hemel toe te gaan of op die nieuwe aarde te bly nie. Ons is in die heel eerste plek verlos, omdat daar met die sondeval die rug op God gedraai is, Satan sy eer en heerlikheid wou steel, sy vereering deur ons, en dit is hoekom ons verlos is, om God te verheerlik weer. Nou is die ergste natuurlijk om verlore te gaan, maar op een na is dit seker die ergste om ter nouer nood gered te word soos 'n brandhout wat op die heel laaste oomblik uit die vuur geruk is en om te sien hoe alles wat jy op aarde gedoen het verbrand het. Van God was nie, waardeloos was. Jou werke van goud en silwer is inderdaad nie nodig om gered te word nie, maar as jy dit nie doen nie, mis jy jou hele doel, hoekom jy as gelowige verlos is. Een ware gelowige sê, ja, ek kan seker gered word, soos deur vuur heen, maar dit wil ek terwille van Christus en terwille van God nie. En broer en sister, nou is daar eintlik in die Bybel net een voorbeeld, van iemand wat so op die nipperkie die hemel ingegaan het, die een moordenaar aan die kruis langs Christus. Hy was nie met sy hele lewe op pad na die hemel toe nie, maar hy is ter nouer nood soos 'n brandhout uit die vuur geruk. Maar daar is net een voorbeeld in die Bybel. So ons moet eerder so lewe as ons werklik verlost is, is dat ek met my hele lewe op pad wil wees na God in die hemel, terwille van Christus aan die kruis. Dat ek elke dag deur die Gees se werking besig wil wees om te bou met goud en silwer en kosbare steenwerke waarmee ek God verheerlik. Want dan sê Sondag 32 kry ek ook sekerheid van my saligheid. Hierdie werke, so Sondag 33 leer, werke uit 'n ware geloof, werke uit die wet tot eer van God, dit wat die katechismus van Sondag 34 tot 44 waar dit die wet behandel, prakties leer wat dit is, daar die werke gee vir my sekerheid van my saligheid. As daar nie sulke goeie werke is nie, en dit leer ons in die brief van Jakobus, dan is daar eintlik 'n vraagteken agter so iemand se geloof. Want Jakobus sê, moenie vir my jou geloof wys nie, wys vir my jou werke, daar die dankbaarheidswerke. Broeder en sister, as ons kan afsluit, waar die woord ons verseker, dat ons redding en saligheid buiten onsself in Christus is, moet ons vanoggend baie duidelik sien. Die dankbaarheidswerke, die opbou werke in Godse diens, die bouwerk aan sy kerk, die bouwerk in ons verbondskinders se opvoeding en onderrig, die bouwerk in die koninkryk is nie iets wat waardeloos is nie. Jy moet jou in dankbaarheid daarvoor inspan. Anders kom ons dalk en ons kinders dalk moontlik in die hemel, maar dan is dit al. En dit mag nooit genoeg wees nie. Ons geloof is nie om eendag salig te sterf nie. Ons geloof is om elke dag salig te leef tot die eer en die verheerliking van God.
Daarom moet ons bou in werke van goud en zilver en kostbare stenen. Hoekom sal dit vir ons genoeg wees om gered te word soos deur vuur heen en eindelijk ook nie eens dalk daarvan seker te wees nie, terwyl ons kan lewe as verlostes en dankbaarheid tot Godse eer? Dan broeder en sister, die feit bly, hierdie gedeelte sê, jy kan gered word soos deur vuur heen, maar die feit bly ook dat die Bybel sê, as jou geloof sonder dankbaarheidswerke is, dan verval die sekerheid vir jou in hierdie lewe, dat jy wel die saligmakende geloof het, wat jou deel gee aan Christus en sy weldade. Dat ons daarom, broeder en sister, elke dag deur die Gees met goud en silwer kostbare stene bou. Nie soos ek dit goed dink nie, maar soos God dit in sy woord en wet leer, om te lewe tot sy eer. Amen. Kom ons bid saam. Here, u woord is vanoggend weer vir ons 'n fakkel wat sy ligglans voor ons dra, voor ons voet die duisternisse van ons lewenspad verjaag. Here, ons weet in watter oneer ons u naam gebring het, daar waar ons inbegrepen in die paradys en Adam en Eva die rug op u gedraai het, hoe die wêreld in die mag van die vors van die duisternis gekom het, die Satan, en hoe u die lig Jesus Christus gestuur het om ons te verlos, om nou in die lig te lewe, en hoe u die Gees gegee het, dat ons weer tot die eer van u naam kan lewe. Here, ons bid dan dat u werklik kragtig deur die Gees in ons elkeen sal werk, want as die Gees nie in ons werk nie, Here, dan kan ons nie goeie werke uit dankbaarheid doen, waardevolle, kostbare werke nie. Daarom pleit ons op die genade van u Heilige Gees, pleit ons op bekering, vervulling deur die Gees, vernuwing, dat ons nie meer lewe nie, maar Jesus Christus in ons. Here, ons dankie dat die woord skerp soos het weer snijdende swaard is, dat het snij tot die lewe en tot die dood. En ons bid, Here, gee dat die woord toch vanoggend in ons lewens tot die lewe sou snij en nie tot die dood nie. Dat ons nie maar hier uitgaan en soos 'n man sal wees wat sy gesig in 'n spieël gesien het en vergeet het as ons uitgaan hoe ons lyk en wat ons gehoor het nie. Maar dat ons kerk sal wees in die wêreld, soutende sout, ligtende lig. Here, ons dankie vir u genade in ons lewe. Ons dankie vir die natuur rondom ons wat u ons gegee het, waar ons die nuwe lewe in die natuur sien na 'n baie droë winter en 'n droë tydperk. Ons bid dan vir u genade dat u, waar ons bid vir geestelike lewe, vir ons ook die stoffelike sal versorg. Dat daar ook kos en water vir mens en dier kan kom, veral ook vir ons dorp, waar die dam nog so leeg is, Here, wil U toch in hierdie seisoen vir ons milde reëns gee, want geestelik en stoffelik is ons volkome van U afhanklik, sonder U kan ons nie lewe nie. Here, waar ons ook in hierdie weke wat verby is, hoor van die onrus in ons land, waar daar vir soveel jare plaasmoorde is, wat deur 'n regering geïgnoreer word, waar daar nou soveel mense is wat opstandig raak en vir oorlog roep, daar bid ons dat u deur die groot genade ook ons sal bewaar in hierdie land. Here, dat u in die almag vir ons sal uitkoms gee uit hierdie moeilike situasie wat ons as gelowiges ook in hierdie land verkeer, dat u inkeer by owerheid en onderdaan sal bring. Here, en dat daar weer gevra sal word in hierdie land na u wil, want die grootste nood in ons land is 'n regering wat na eie goeddinke regeer en nie volgens u wet en woord nie. Wil toch vir ons verandering bring? Here, wil toch rus en vrede en ruimte vir ons gee, waar ons as kerk kan woon en werk en u kan dien? Wil toch elke boeregesin in hierdie land wat u dien, behoed en bewaar op hulle plase, Here, teen hierdie terroriste, wil dit vir hulle veilig maak, maar ook die kinders in ons dorpe, want die aanvalle word ook al hoe meer in die dorpe en stede,
wil hy ons toch bewaar van die moordenaar, rover en verkrachter, die geweldenaar. Heere, wil hy toch die haat in ons land wegneem en liefde gee, maar ons weet is liefde wat alleen kan kom deur die woord en gees, en daarom bid ons dat hy ons as kerk toch ook getrou sal maak om die woord aan elkeen uit te dra. Ook nie na eie goedinke en mening nie, maar volgens u bevel. Heere, ons dankie in die gemeente vir broeder Willem wat geopereer is en dat sy operasie goed afgeloop het en dat hy hier saam met ons kan wees. Ons bid vir hom vir volkome herstel, maar so bid ons ook, Heere, vir ons broeders wat hier die week operasies ondergaan, dat u hulle in die holte van uw hand sal hou en dat u ook hulle daarin sal bewaar en vir hulle op die tyd volkome herstel sal gee en hulle weer in ons midde kan terugbring. Bewaar en vermeerder dan so u kerk. Vergeef ons oortredinge, vul ons deur die gees, ons bid dit alles, Heere, nie omdat ons enige iets kan verdien nie, maar ons bid dit om Christus wil alleen. Amen. Kom, ons sing nou ten slotte Psalm 90, die 9de vers, Psalm 90, vers 9, ons slotsang. Dus en sisters, sal nie net 'n oomblik weer die plek inneem as ons klaar die seën uitgespreek het, net vir 'n afkondiging wat ek vergeet het. Ontvang nou die seën van die Here, mag die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak, bevestig, grondves. Aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Broers en susters, ek het net vergeet om julle almal hartlik uit te nooi om saam te kom tee drink. Ons het weer begin tee drink na die diens. Jy is baie welkom. Soos wat jy sien, sal ons ook nou weer al die deure gebruik. Jy is baie welkom om nog elektronies jy collectes oor te betaal of weer in die sakkies te gooi. En dan, broeders en susters, het die kerkraad 'n besluit rondom die nagmaal geneem van November maand, wat u ouderling met u sal op huisbesoek kommunikeer, hoe dit hanteer sal word of hoe dit nie hanteer sal word nie, maar die ouderlinge sal met u daar oorskakel as hulle nou huisbesoek doen. Baie dankie. Maar baie hartlik welkom om almal saam te kom tee drink.